Hierdie week in diepe waters. Planne loop skeef, harte raak verstrengel en 'n lokval wag waar niemand dit verwag nie. Wie speel 'n gevaarlike speletjie en wie gaan dit duur betaal? Hier is jou diepe waters voorskrif vir 2 tot 5 Maart 2026. Dis Joke en jy kyk TV Praatjies, waar al die drama, geheime en groot onthullings teken in, druk die klokkie en kom ons begin. Maandag 2 Maart 2026. Pam word getref deur 'n golf van probleme wat haar asem wegslaan. Net as sy dink dinge kan nie erger raak nie, begin alles rondom haar kraak. Intussen neem Rousseau vir Leandri om te gaan dans, 'n oomblik wat meer beteken as net musiek en beweging. Maar nie almal is so gemaklik nie. Ek kyk na jou, Skalk. En Marco worstel om sy plek te vind binne 'n nuwe ongemaklike gesinsdinamika. Dinsdag 3 Maart 2026. Leandri ontvang ontstellende nuus wat haar wêreld laat kantel. Rousseau staan by haar en help haar om dit te verwerk en hulle band verdiep. Pam kry nog 'n kontrak van Vuyelwa, maar is dit 'n reddingsboei of 'n lokmiddel? Intussen begin Renée meer uitvind oor Liam se verlede en wat sy ontdek, laat haar anders na hom kyk. Woensdag 4 Maart 2026. Vuyelwa begin haar meesterplan. Pam se ondergang is aan die gang. Henry kom af op iets vreemds, iets wat groter gevolge kan hê as wat hy besef. Terselfdertyd begin dinge tussen Leandri en Rousseau blom, maar iemand is allesbehalwe gelukkig daaroor en besluit om hulle misnoë hardop te maak. Donderdag 5 Maart 2026. Pam word reguit in 'n lokval gelei en hierdie keer is daar geen maklike uitweg nie. Leandri en Rousseau se toenemende nabyheid irriteer Skalk tot die uiterste toe en Renée en Liam het 'n groot uitval. Dit is diepe waters hierdie week, vol spanning, geheime en gevaarlike speletjies. Wie gaan uitgevang word en wie gaan eers breek? Moenie 'n oomblik mis nie, want die water raak al hoe dieper.